Moet nie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag, ek bly het weer ingeskakel. Ons is besig met 'n nuwe deel. Ons het spreuke 'n bietjie eenkant gelos en ons is besig met die oploop na Paasfees wat bekend staan as Lijdenstyd. 'n Tyd waar ons so 'n bietjie meer introspeksie hou, 'n bietjie meer na onsself kyk. Nou gister het ons gekyk na stof is ons gemaak en stof sal ons terugkeer en 'n bietjie besef maar hoorie ons is maar net mens. Maar wat in vandag se wêreld ook gebeur is, die wêreld laat my en jou soos niks voel nie. Die gejaag na geld en die gejaag na mag en die gejaag na soveel ander dinge na aansien en wanneer ons teleurstellings ervaar, voel ons so stof. Maar vandag 'n pragtige, kragtige vers in Joël 2 vers 13. Dit sê, kom terug na die Here, julle God toe. Hy is genadig en barmhartig. Wow, wat 'n wonderlike uitnodiging, wat God sê, kom terug. Kom terug huis toe. Kom na my huis toe, want daar sal jy weer uitvind wie jy is. Jy sal weer ontvang word soos 'n kind in 'n vader se huis, want dis wie hy is. Hy is ons vader en ons is sy kinders. En vandag nooi hy my en jou uit. Hy sê, ja, jy was stof. Maar ek het jou my kind gemaak en daarom nooi ek jou na my huis toe. Nou dink net 'n bietjie daaraan wanneer jy iemand lanklaas gesien het en jy gaan kuier by hulle of iemand kom kuier by jou, die feestelikheid rondom dit, die glimlagte, die opgewondenheid, die musiek, die wat ook al die lekker kos, dis wat God my en jou toe na nooi. Hy sê kom terug. Kom terug na my toe vandag en in hierdie lydenstyd wanneer ek en jy meer met ons sondes gekonfronteer word en bietjie meer ons lewe uitsorteer, mag jou hart vandag oopgaan vir God se liefde. Wanneer jy daai intense liefde besef, dat jy wil teruggaan huis toe. En vandag miskien kyk bietjie rondom jou rond vir liefde van God. In 'n vreemdeling se glimlag, in 'n sonsondergang, in 'n geliefde wat jou vriendelik groet en omhels. En vanaand voor jy gaan slaap, sê vir hom dankie. Dankie vir al die liefde wat hy vandag alweer vir jou gewys het, toe jy begin terugkeer na sy huis toe. Kom ons bid saam. Here, dankie dat jy ons kom uitnooi. Dankie dat jy ons roep en sê, kom huis toe. Ek is jou God, ek is jou Vader. En mag hierdie geweldige liefde van u ons deurdrenk, Here. Mag ons harte oop wees vir dit en dat ons besef, maar ons was stof, maar u het ons u kinders gemaak. En ons het 'n plek in u huis en u nooi ons uit en sê, kom na my toe. Die wêreld het jou laat wegdraai, die wêreld het jou 'n ander pad laat gaan. Maar kom na my toe in hierdie lydenstyd, sodat ek jou kan voed, jou liefde kan gee en met liefdevolle Vader en passie kan toevou. Here, dankie vir al die geskenke vandag. Geskenk van 'n glimlag, die geskenk van oë wat vol lewe is, geskenk van 'n werk of gesondheid, wat daar soveel geskenke, sonsopkoms, sonsondergang, die gesing van voeltjies, wat dit ook al mag wees, Here, mag ons u geskenke en u liefde wat u vir ons gee, elke dag beleef. Ons prys u daarvoor in die naam van Jesus. Amen. Dankie dat jy ingeskakel het en mag jy hierdie uitnodiging van God met oop arms aanvaar. Mag jy teruggaan na sy huis toe, terug na hom toe, ongeag van waar hoe ver jy afgedwaal het. En mag jy die geskenke wat hy vir my en jou gee, die liefde, elke dag ervaar. Lekker dag, ons gesels môre weer. Totsiens.